Hallo maats en welkom bij Glow. Ek is so bly, julle het vandag ingeskakel. Ons is bezig met ons experimentereeks, maar voordat ons verder gesels, kom ons staan op en dan loof ons die Here lekker saam. I've got peace, like a river, I've got peace, like a river, I've got peace, like a river in my soul. I've got peace, like a river, I've got peace, like a river, I've got peace, like a river in my soul. I've got joy. Like a fountain, like a fountain, I've got joy, joy like a fountain, like a fountain, I've got joy, joy like a fountain, like a fountain in my soul. Oh, I've got joy, joy like a fountain, like a fountain, I've got joy, joy like a fountain, like a fountain, I've got joy, like a fountain in my soul. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He will direct your path. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He will direct your path. From the book of wisdom, Proverbs chapter 3. Sing together and remember, come and sing with me. Trust the Lord, trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He will direct your path. Thank you.
hoop julle het so baie geniet om die Here te loof en te prys. Nou, ons is nou besig met ons eksperimentereeks en ons het laas week bietjie gesels oor die twee bouwers, die dwaase man en die wyse man en hoe die een sy huis op rots bou en die ander een sy huis op die sand. En vandag gaan ons aan met hierdie reeks. Nou, baie van julle het seker hierdie week teruggegaan skool toe of miskien kleuterskool toe, miskien is dit die eerste keer dat jy in die groot skool is. En wanneer iets nie soos dit gebeur, dan voel mens partykeer onseker of dalk 'n bietjie bang. Miskien het jy 'n nuwe juffrou of jy's in 'n klas waar jy niemand ken nie en jy weet nie wat hierdie jaar voorlê nie. Nou, wat doen ons as ons bang of onseker is? Ons haal ons Bybel uit en ons kyk wat die Here vir ons wil sê. So, ons gaan vandag 'n Bybelvers lees. Kom ons kyk na Jesaja 41 vers 10 en dan kyk ons wat sê die Here vir ons as ons so bang of onseker is. Moenie bang wees nie, want ek is by jou. Moenie ontsteld word nie, want ek is jou God. Ek maak jou sterk en wil jou help. Ek laat jou oorwin met my regterhand wat mense red. So, daar het julle dit maats. God, die God wat alles geskep het, heelal en wat alles weet, is by jou. Hy maak ons sterk. So, as jy ooit bang of onseker is, onthou hierdie Bybelvers en hierdie belofte wat God vir ons gee. Nou maats, om hierdie idee beter vir ons te illustreer sodat ons dit kan onthou, gaan ons na Katinka in die laboratorium en dan kyk ons wat sy vir ons wil wys. Hallo maats! Welkom in my laboratorium! Vandag gaan ons 'n lekker eksperiment doen. En wat jy gaan nodig hê, is twee ballonne, kleefband en 'n speld. En voor ons begin, onthou om altyd 'n groot mens te vra om jou te help. Vir ons eerste eksperiment gaan jy 'n ballon opblaas. En verbeel jou, hierdie ballon is jy. En die nood is alles waarvoor jy dalk bang is of onseker is oor. Kom ons kyk wat gebeur. Dit beslis onthou. Nou, net so dat ons weer kan onthou wat ons Bybelvers vir vandag is. Kom ons lees dit nog een keer. Dit is Jesaja 41 vers 10. Moenie bang wees nie, want ek is by jou. Moenie ontsteld word nie, want ek is jou God. Ek maak jou sterk en wil jou help. Ek laat jou oorwin met my regterhand
wat mense red. Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons kan weet. Ons kan altyd op U vertrou. Maak nie saak wat gebeur nie, wat se goedjies in ons lewe gebeur nie, al is dit onverwags en ons weet nie wat 2022 vir ons inhou nie. Ons sal kan sterk staan, want die God wat alles gemaak het, hou ons in sy regterhand. En U maak ons sterk. Laat elke maatjie dit hierdie week onthou en vir ander mense van hulle groot God vertel, wat hulle ook sal beskerm. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Da's hy, maat. So, dit was ons les vir vandag gewees. Onthou Jesaja 41 vers 10. En ons kerk is ook weer oop. Ons gemeente is oop op Sondag. So 1:45 of 9:45. Ek hoop ek sien julle daar. Bye!